Hallo, ek het julle nie gesien nie. Ek is Dad Kazinski en vandag gaan ons praat oor hoekom moet jy 'n groentetuin maak. Die eerste rede. Dit is baie goedkoper om jou eie groente te kweek as om by die winkel te gaan koop. En hierso sal jy altyd oorvloed hê. Nommer 2. Dis lekker. Kyk net hierso. Oral waar ek gaan. Dis net groente. Dis heerlik. Jou hande in die grond. Dit is so amazing om jou eie groente te kweek. Nommer 3. Dis goed vir jou. Omdat jy jou eie kos maak, weet jy presies wat is daar binne. Ek gebruik geen gifstowwe nie, gebruik geen kunsmisse nie. Alles is net natuurlik en organies. Ek weet presies wat ek in my familie se maag sit. Nommer 4. Julle weet daai vriende wat altyd so kom braai op 'n Vrydag en Saterdag? Ooh, dis tog te lekker om vir hulle huis te stuur met 'n mandjie vol groente. Dan kan hulle ook daar die gogga hulle begin byt en hulle van daai heerlike kraakvars groente eet. Julle, mense het nie baie spasie nodig om 'n groentetuin te begin nie. En dit hoef jou nie baie geld te kos nie. Jy kan eenvoudig begin as jy 'n balkon het met 'n pot of twee. 'n Klein agtererfie, een bedding. As jy dalk 'n bietjie spasie het, dan kan jy groter gaan soos wat die gogga jou byt. Maar ons gaan dit een stapie op 'n slag doen. Treetjie vir treetjie. Ons gaan gebruik wat ons om ons huise het alreeds. Ons gaan niks van hierdie fancy goeders gaan koop nie. Ons gaan dit stadig vat. En ek gaan vir julle elke video iets anders te wys. Hoe jy kan begin om jou eie groentetuin te maak en heerlike groente, chillies en enigiets anders te kan kweek. Vir die volgende video gaan ek jou wys hoe bou ons daai eerste groentetuin. Maar daarvoor moet jy vir my asseblief 'n thumbs up gee. Subscribe. Vertel jou man en jou vriende van hierdie channel. Ons doen dit op die boere manier. Na God se skepping. Dankie julle. Ek het nog 'n bietjie werk om te doen.